brush your hair from your face and the way you smile. I can't wait to turn another page and follow you a thousand miles. In this world, things will change, but you remain my center stage, sacred place. Die band en die verbond van die huwelik is met die skepping weer God gegee. Dit is God wat in sy woord sê, om hierdie rede sal 'n man sy vader en moeder verlaat en aan sy vrou aankleef, en die twee sal een word. Die Christen huwelik is nie alleenlik 'n wetlike kontrak nie, maar dit is 'n geestelike kontrak op 'n manier. Dit is 'n verbond tussen drie partye, maar is tussen jou, Andrea, en die Here Jesus. You're a galaxy of stars. Eenheid van man en vrou in hart, verstand en liggaam is 'n gawe van God vir beide om te geniet. Dit word gegee vir kameraadskap, vir bemoediging en vertroosting en voorspoed en in teespoed. So dit is in hierdie heilige lewe waarin Marius en Andrea nou kom om verenig te word. The way your body moves when you dance, it's like an ocean wave. It's got me in a magnetic train. Even when I close my eyes, I feel you breathe next to me. It's everything. Genesis 2 lees ons van die eerste troue tussen Adam en Eva, en dan aan die einde van die Bybel, in die boek van Openbaring, is die finale bruilofsfees. Maar vandag wil ek ons aandag vestig op 'n klein dorpie by die see van Galilea. Op die derde dag was daar 'n bruilofsfees by Kana in Galilea. Toe al die wyn opraak, sê Jesus se moeder vir hom: "Hulle het nie meer wyn nie." Jesus sê toe vir hulle: "Maak die kanne vol water," en hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Daarop sê hy vir hulle: "Skep nou daarvan uit en neem dit vir die hoofkelner." Toe die hoofkelner die water proef wat wyn geword het, het hy nie geweet waar dit vandaan kom nie, hoewel die dienaars wat die water uitgeskep het geweet het. Die begin van sy tekens. Hy het sy heerlikheid geopenbaar en sy disippels het in hom geglo. You're a galaxy of stars. Kelners het nie altyd geweet waarmee hulle besig is nie. Hulle was net gehoorsaam aan Jesus. En hulle mag dalk moeilike tye hê, maar op dieselfde manier mag daar soveel getuienisse wees wat julle kan sê daar's absoluut niks wat julle kan laat twyfel nie. Julle geloof is so gevestig in die Here en julle weet dat hy goed is en dat hy getrou is teenoor julle. En die belangrikste besluit wat die paartjie geneem het, was om eerstens Jesus te nooi na hulle troue. En dit is so wonderlik dat julle hart was dat die Here die eregas vandag moet wees. I see you. Thank you.
Het my verras, my uitgedaag en my geïnspireer soos geen ander mens van tevore. Vandag kies ek jou om my man te wees. Ek sal jou getrou bly en jou nooit verlaat nie. Jy het die sleutel tot my hart. En kyk mooi daarna, want ek het nie spaarsleutels gemaak nie. Al het ons baie onsekerhede oor ons toekoms, is ek seker oor een ding. En dit is dat ek jou lief het, en dat ek jou sal ander lief het vir die rest van ons lewens. Vrou soen. As hy. Oh, I never thought I could.
toe ek vir Andrea 'n toespraak moet skryf, toe dink ek, "Hel, waar moet ek begin? Wat vertel ek? Wat sê ek vir die mense?" Vertel ek dat jy die mooiste meisie is wat ek al gesien het. Vertel ek dat jy my hart gesteel het na eerste aand by die diner. Vertel ek dat ek het geweet jy is my trouvrou toe ons Kreer Park toe gaan vir die eerste keer. Dankie vir die ongelooflike persoon wat jy in my lewe is. Mense het altyd vir my gesê dat as jy die een ontmoet, as jy weer, dan sal jy weet. En ek weet. En ek kan nie wag om my lewe met jou te spandeer nie. Ek kan nie wag dat jy nie meer sondag of maandagoggend hoef huis toe te ry. Ek kan nie wag om saam met jou 'n gesin te begin nie. Andrea, die Heer het my geseën met 'n ongelooflike vrou. En ek gaan alles in my vermoë doen om die beste man van God vir jou te wees wat ek kan, elke liewe dag. Doesn't matter, 'cause all I need is